Gebed is 'n tweerigting kommunikasie. Hoe voer jy 'n gesprek? Persoon A: Hallo, hoe gaan dit met jou? Persoon B: Goed, dankie, en met jou? Persoon A: Goed, dankie. En wat is gebed? Dis 'n gesprek wat ons voer met God. God wil graag met ons gesprekke voer. Hy wil nie net hê dat ons 'n lys van versoeke rig na hom toe nie. Hy wil nie net hê ons moet hom bombardeer met ons bucket list nie. Hy wil met ons redeneer. Hy wil met ons gesprekke voer. Jesaja 1:18, die Engelse Bybel sê dit net soveel beter. Come now and let us reason together, saith the Lord. Ek het nou onlangs 'n video gemaak, ook met dieselfde onderwerp. Bid vir mekaar, gryp die koninkryk met geweld aan en dinamiet gebede. Ek sal die link hieronder plaas. Maar nadat ek die video gemaak het, het daar nog 'n paar dinge in plek geval wat ek ook graag met jou wil deel. Ek het vir my vriendin van wie ek gepraat het gebid vir gasvryheid. Die gebed was net tussen my en haar. Ek bly in Pretoria. In daardie selfde week het 'n ander vriendin van my vir my gebel en getuig dat sy die prys gewen by haar werk in Secunda vir gasvryheid, want sy het die internasionale gaste met soveel liefde en warmte ontvang. En dis op daardie oomblik wat ek besef het dat gebed is werklik 'n tweerigting kommunikasie. God sal vir elke gebedsversoek wat ons rig 'n antwoord gee. Ons moet net wakker en waaksaam wees en sensitief wees vir sy antwoorde. So dis my gebed vir jou. Mag jy ook sien hoe God terug antwoord op jou gebede. Hoe God die tweerigting radiokanaal oopmaak om terug met jou te kommunikeer. Op elke gebedsversoek wat jy instel vir jouself en vir ander mense. Ek het die naweek begin om die reeks Elementary te kyk van Sherlock Holmes en hy is net so wakker en waaksaam, so attentive op die kleinste details van die moordsake wat hy ondersoek. So dis my nuwe gebed, om ook so attentive te wees op die dinge wat God met my wil kommunikeer, meer as Sherlock Holmes in Elementary. Ek het nou onlangs Adele Neveling se boek Kreet van die bloedbevlektes gelees, waar sy vertel dat sy gaan lê plat op die grond, op haar maag, en dan gee sy vir God 'n uur van haar dag, waar sy net wag op hom. Nou ek glo, God praat konstant met my. Wanneer ek bestuur, sal ek dikwels die radio afskakel en sê, God, sal jy nou met my praat? Deur die video's wat ek maak of die skrips te skryf, weet ek ook God praat met my. In die stort is een van my gunsteling plekke om sy stem te hoor. Wanneer ek skorrelgoed was, of my kar was, hoor ek ook God se stem. Maar, ek het besluit om Adele se raad te volg en vir God onvoorwaardelik my aandag te gee. Een van die dinge wat sy oor en oor sê in haar boek is die belangrikheid van praat in tale. Ek het tydens die uur gevra, in die uur gevra vir God, laat ek asseblief in tale praat. Die eerste woord wat by my opgekom het was Lamech. Ek het die woord gaan opsoek. Lamech was Noag se pa. Noag was die een wat rus gebring het, want Noag se naam beteken rus. En die woord Lamech beteken powerful. Dit was vir my so wow. So ek wil jou aanmoedig, gaan lê plat op jou grond en wag vir God se stem. Onthou ook, hoe meer jy met God praat, hoe meer jy dinge met om bespreek, hoe meer gaan hy ook dinge met jou bespreek. So maak vandag tyd om stil te word vir God, plat te gaan lê op jou maag en te luister vir sy stem en ook om wakker en waaksaam te wees om te kyk hoe kommunikeer hy terug met jou.